leave something to remember so they won't forget I was here. Jy moet dink nou in jou lewe. Jy moet verstaan dat oor 5 jaar van nou af gaan jou ma of 6, 7 jaar van nou af, hang af jou ouderdom as jy dan 6 is, gaan jou ma hulle nie meer vir jou kan huisvesting gee nie. Hulle gaan nie kan betaal vir universiteit nie. As jy nie nou begin sit en dink aan sukses nie, dan eendag wanneer jy daar moet wees, gaan al jou vriende verder wees. Okay, so meeste mense verstaan nie die konsep van sukses nie. Sukses is wanneer jy iets wil hê, okay? Ek is nie ryk omdat ek motivational speaking doen nie. Ek suksesvol omdat ek motivational speaking doen. Die geld maak my nie suksesvol nie. Die wynbaars in die huise maak my nie suksesvol nie. Ek moes besluit wat ek wou doen en ek het alles ingesit, soos alles ingesit. En weet jy wat, ek was al 4 keer amper bankrot. Letterlik by die bank by my huis stop om my kar te kom haal en ek het omgedraai. Maar as jy dink sukses is hierdie maklike easy winding road wat jy gaan doen, dit is nie. Dis hard. Dis 19 ure 'n dag insit. So elke oggend in Afrika word daar 'n gazelle bokkie wakker. En daai bokkie hardloop. Okay, sy job is om letterlik vir elke leeu in die wêreld weg te hardloop. Hy wil net die einde van die dag kom en hy wil survive. Reg? Maar elke oggend in Afrika staan daar 'n leeu op. En daai leeu se werk is om die stadigste bokkie te vang. Dis dit. So wat is die moral of the story in hierdie ding? Wel, die moral of the story is quite maklik. Die moral of the story is dat die een staan op en sy hele eind vir sy lewe, en jy moet kyk na jou en jou ouers se lewe. Die een se eind is net om te survive. Hy hardloop net vinnig genoeg om die einde van die dag te kan maak. En hopelik, jy weet, môre kan hy net so vinnig hardloop. Die ander ene, die leeu, hy staan op en hy kry die sterkste mense rondom hom om hom te help om sukses te bereik. My greatest fear is not that I'm inadequate. My greatest fear is that I'm powerful beyond measure. Wie van julle wil graag in eie besigheid? Hand op. Wel, Suid-Afrika kort mense soos julle. Suid-Afrika kort nie meer werkers nie, hulle kort meer besigheidseienaars. Maar jy moet verstaan dat ek weet waar sukses is. As ek geweet het, as ek 'n ou gehad het wat in hierdie saal gestaan het toe hy nog vol was, maar as ek 'n ou gehad het wat ek staan af was en my gesê het, dis ok dude, jy hoef nie al die antwoorde te hê op 14, 15, 16, 17, 18 nie. Maar begin dink nie aan wat jy wil word eendag nie, maar wat jy wil wees.